Hallo my liewe mens. Jy en Ben en Francis by die Braambos. Ek wil 'n groot waarheid aan jou openbaar vanmôre. Ek wil vir jou iets sê wat ons nie altyd besef nie. Die eerste leuen in die woord van God is toe God sê die prys van die sonde is die dood. En die duiwel kom en hy sê jy sal nie doodgaan nie. En die oomblik toe die sonde gebeur, toe begin Adam en Eva sterf. Maar hulle sterf nie onmiddellik nie. Dit vat hulle jare om te sterf. En in daai proses van jare van wag om fisies dood te gaan, sterf hulle elke dag letterlik. Hulle word uit die paradys gegooi. Hulle seun vermoor sy broer. Hulle het 'n moeilike pad. Sy gee geboorte met pyn en haar man moet dit aanskou. Die prys van sonde is die dood. En ek wil vandag vir jou sê, maak nie saak wat se sonde jy mee besig is nie, wat se sonde jy bedink nie, wat se sonde jy wil doen nie. Die prys van die sonde is die dood. En dit gaan oor 'n lang tydperk. Gaan kyk na enigiets wat jy weet, wat jy doen, wat verkeerd is. Waar eindig dit? Ek hoor elke dag getuies van mense wat begin rook het toe hulle standaard 3 was. En dan sterf hulle as hulle 23 is. Want dis verkeerd. Hulle weet dis verkeerd. Hulle wil dit nie, maar hulle begin dit doen. Gaan kyk waar eindig elke skelm verhouding. Waar eindig elke buiteegtelike verhouding? Waar begin, ag ek speel sommer met 'n slotmasjien daar by die dobbelplek. Waar eindig dit? Alles wat die woord van God baie duidelik vir ons sê, moet dit nie doen nie. Moenie steel nie, moenie egbreek nie, moenie lieg nie. Elke leuen, elke ding wat jy doen wat God hier in Eksodus 20 vir ons so duidelik uiteensit en in Galasiërs en reg deur die woord sê hy moenie, doen dit, volg my. En die oomblik as jy dit nie doen nie en jy's verkeerd, gaan kyk waar gaan dit eindig. Die woord van God sê, bereken die koste. Die oomblik as die duiwel vir jou sê, 'n ander man se vrou of 'n ander vrou se man is beter as joune. En dis verkeerd. Nee, jy gaan nie omval nie. Jy gaan eers jou menswaardigheid verloor. Dan gaan jy jou maagdelikheid verloor, jou binne buite egtelike maagdelikheid. Dan gaan jy haat kry, dan gaan jy vloek, dan gaan jy skel, dan gaan jy steel, dan gaan jy moor. Na vele dae is die kinders verskeer, en na vele dae sit jy met longkanker en bloedkanker en allerlei siektes wat op jou pak, omdat ons nie in die wil van God is nie. My begeerte vandag is om vir jou te sê, vat hierdie boodskap, stuur hom vir die wêreld, maar meer nog, vat hom en leef hom. Leef hierdie boodskap. Here, ek het soveel goed wat ek mee dobbel. Ek dobbel met my lewe, ek dobbel met my gesondheid, ek dobbel met my huwelik, ek dobbel met my werk, ek dobbel met my gesondheid, ek dobbel, want ek is besig om goed verkeerd te doen. En dit gaan die dood veroorsaak. Ek gaan nie hier dood neerslaan nie, ek gaan deur die duiwel doodgemartel word oor 'n baie lang tyd. Here, in die naam van Jesus Christus, bid ek vir elke toehoorder, elke mens. Here, laat hierdie boodskap om die wêreld sal gaan en laat mense sal besef, ek moet my bekeer van my verkeerde weë. Ek moet God dien, ek moet Jesus in als eerste stel en ek moenie doen wat verkeerd is in die oë van die Here nie, in Jesus naam. Amen. Baie dankie, my telefoonnommer is 072 577 1196. Baie liefde, baie dankie vir almal wat saam ons bid. Baie dankie vir almal wat finansiëel bydra. Baie liefde, Ben en Francis Loubser. Jesus is Lig Gemeente, Eastvale Springs. Die Here seën u.